Ons boys daar buite, ons kak bietjie af en ek kom agter ons is nie regtig wat meer daar van mekaar nie. Ons support mekaar nie meer soos wat ons moet nie. En ek het nou eendag gepraat ek met 'n ou te sê vir my, jy weet, daai is belangrik dat ons net so elke nou en dan daai klap op die skouer kan kry wat sê, "Bra, alles gaan alright wees." En hy sê toe vir my hy het dit bitter baie lanklaas gehad en ek was geskok geweest, jy weet, want toe kom ek agter dat ek gee hom nie eers daai toerusting wat ek hom op die skouer klap en sê, "Bra, alles gaan alright wees." So jy weet, ons moet mekaar 'n bietjie meer support en 'n bietjie meer help. Ek dink nie dat, jy weet, die oomblik wat jy sê ons moet mekaar meer help, is altyd jy moet, mense is bang, jy weet, jy sê help mekaar. As dit nee, nou moet ek jou finansiëel help, ek moet hom sê trek in my huis en ek moet vir mekaar gee. En sê ek goed, which is it's not what I'm fucking saying. It's not. Wat ek sê, kerels. En ek praat hier met die kerels alleen. Jy weet hoeveel kak gaan jy deur. Jy weet wat se gedagtes in jou kop aangaan en hoeveel keer het jy al gedink aan goed wat jy nie moet aan gedink het nie. En hoe depressed jy al geraak het. En wanneer ek sê wees daar vir mekaar op 'n emosionele vlak. In die sin van jy het nie nodig om op jou broer se skouer te huil nie. Boys, ons kan net met mekaar sit. Ons kan 'n dop drink. Ons kan net in die stilte staar na die vuur. En dit help al klaar. Net om te weet jy is nie alleen nie, net om te weet daar is support. Daar is net iewers. As ek voel ek kan nie meer nie, kan ek net my hand uitsteek en sê, "Hoe's dit? Help my net, kom keer net wat hier binne aangaan. Praat net met my laat hierdie ding hier kan stil raak, want hierdie is die ding wat 90% van ons mans doodmaak." Ouens, julle moet begin omgee vir mekaar en julle moet begin kyk na mekaar. Ons is 'n rare breed. Daar is nie meer van ons manne wat regtig manne is daar buite nie. So asseblief, van my hart af na julle hart toe. Silwer en goud het ek nie. Maar ek sal altyd daar wees om te luister en ek sal altyd daar wees om te praat. Kan nie dadelik opdaag nie. Maar ek kan praat en ek kan luister. En ek het daar 'n klomp kak in my lewe gehad wat ek al deurgewerk het. So moet nooit bang wees om op my knoppie te druk nie. Vrede en liefde van huis tot huis.